Liewe Bergse gemeente en vriende, goeiemôre. Ek dink vandag aan Jesaja 55 vers 1. O almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Dis vir my so 'n uitgemaakte saak dat die Here graag wil hê ons moet hom ten volle vertrou. Dis nou die tyd in hierdie pandemie, in hierdie vrese wat ons het, hierdie bekommernis wat ons het. Dis nou die tyd dat ons volledig sal oorgee aan hom, totaal sal oorgee, niks sal terughou nie. Ons moet onthou dat Jesus het die gewig van die hele wêreld op sy skouers gedra aan die kruis. Hy weet hoe om ons bekommernis ook te dra op sy skouers. 1 Petrus 5 vers 7 sê: werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Hy sê bekommernisse, al julle bekommernisse. Daar's geen probleem so groot dat God dit nie kan oplos nie. Daar's nie 'n berg so hoog dat hy dit nie kan beweeg nie. Daar's nie 'n storm so donker dat hy dit nie kan kalmeer nie. Daar's geen hartseer of droefheid so diep dat hy dit nie kan vertroos nie. Ons is soms so bang dat ons bondeltjie wat ons dra te swaar of te groot is vir hom. Hy sê: kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Ek weet dit is maklik om te praat, maar iewers sal ons totaal moet boedel oorgee. Totale oorgawe is die enigste regte oplossing. As 'n mens self jou daaglikse bondeltjie probeer dra, kan dit dalk 'n teken wees dat ons nog nie ons lewens volkome aan die Here toevertrou het nie. Ons moet onsself nooit aan ons omstandighede onderwerp nie. Nee, ons moet ons hele bondel aan God oorgee en hom vertrou. Hy het die autoriteit en die vermoë om ons sorges te dra. Laat my dink aan die ou man wat met 'n baie swaar bondel op sy skouers die pad gevat het en gestap het na Swartruggen se kant toe. Sy bene het geswik onder hom. Sy las was swaar, hy het swaar gekreun onder daardie vrag. Die bondel was baie swaar. 'n Boer met 'n vragmotor het by hom stilgehou en gevra of hy nie wil saamry nie. Baie dankbaar het die ou swerwer die offer aanvaar en is hy met sy bondel agter op die bak van die vragmotor gelaai. Nadat die vragmotor omtrent 10 km ver afgelê het, kyk die boer in die triespieël en hy merk op dat die ou man op die bak staan met die bondel op sy skouers. Hy stop dadelik en klim uit en sê: meneer, waarom sit jy nie die bondel neer nie? Jy het mos nie nodig om met daardie gewig op jou skouer te staan nie. Die ou swerwer antwoord: meneer, jy doen my alreeds 'n groot guns om my op te laai. Ek kan nie verwag dat u nog hierdie bondel ook moet dra nie. Die ou swerwer het nie besef dat die gewig van die bondel reeds deel van die vrag uitmaak nie. Net so dra Jesus klaar jou en my bondels. Ons kan maar die bondels laat gaan. Hy het ons lief. Werp al julle bekommernisse op hom. Hy is getrou om alles te dra. As hy bereid was om die hele wêreld op sy skouers te dra, dink u hy sal nie elkeen van ons se sorges ook so wil dra nie? Mag ons vandag leer om boedel oor te gee. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Kom ons bid saam. Vader, hoe is dit moontlik dat U in hierdie wêreld so groot is en tog sien ons U nie altyd raak nie? Dat U Uself op soveel maniere bekend maak, maar tog vind ons U nie. Dat U so hard na ons roep en tog hoor ons U nie. Dat U so naby ons is en tog vergeet ons van U teenwoordigheid. Dat U U liefde uitstort oor ons en tog erken ons nie. Here, dat U vra dat ons U volkome vertrou en tog kyk ons angstig rond. Die wêreld vlug van U af weg en dan vra hulle, waar is God? Hulle draai hulle rug op U en sê dan, hulle kan U nie sien nie. Hulle druk hulle ore toe en kla dat hulle U nie kan hoor nie. Here ons God, wees ons genadig. Leer ons om op U te vertrou. Leer ons om al ons bekommernis op U te plaas. Help ons swak geloof. Gee ons daardie vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, dit wat ons nie kan sien nie. Besoek U werk vandag, o Here, en maak U beloftes weer waar ten spyte van al ons verkeerde optredes en al ons twyfel. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot